Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se saamwees. Ja, jy voel dalk vanoggend in jou gemoed hulpeloos. Jy het hulp nodig. Jy's op 'n moeilike plek. Of jy's onseker oor die pad vorentoe. Hoe gaan ons maak? En dan wil ek jou herinner aan 'n pelgrimslied, 'n baie bekende een. Jy ken hom waarskynlik, Psalm 121. 'n Baie kosbare pelgrimslied waar die pelgrim waarskynlik op pad is tempel toe of dalk selfs nou daarvandaan kom op pad huis toe. Dan kyk hy so op en hy sien hierdie berge en dalk is sy gemoed ook swaar, ons weet nie. En hy wonder. En hy kyk na hierdie berge, waar sal my hulp vandaan kom? Dan antwoord hy homself en hy sê: Ek kyk op na die berge. Kom my hulp daarvandaan? Nee, my hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Daar is jou antwoord vanoggend. Waar sal my hulp vandaan kom? Van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Kom ons bid saam. Here ons Here. Dalk luister een van ons of is een van ons hiervan deel te sê ons is nie seker hoe die pad vorentoe lyk nie. Dalk voel ek vanoggend 'n bietjie hulpeloos. Here, dalk is ek 'n bietjie angstig oor wat kom. Maar mag ek weet dat U die een sal wees wat vir my die hulp sal aanbied, die krag sal gee en my sal bewaar. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Tel jou kop op. Hou moed, want jou hulp kom van die Here. 'n Mooi en 'n geseënde dag vir jou.